Dis lekker om weer met julle te connect en hierdie te deel. Dis baie kosbaar. Ek sien soveel mense wat ek hierdie mee deel in berading. So dis vir my goed en 'n voorreg en 'n plesier om dit met julle ook te deel. Ons ken die baie bekende gedeelte as ons nou kyk na emosionele bestuur in Galasiërs 5 vers 22 waar Paulus met ons praat onder leiding van die Heilige Gees van die vrug van die Gees. En ons weet dat dit liefde is, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en dan die groot ene wat vir ons 'n uitdaging is, baie keer selfbeheersing. En veral as ons emosies moet bestuur, né? So vers 25 sê laat die Gees ons gedrag bepaal. En dan wil ek nou met julle ook deel 'n voorbeeld van Ernie Els wat nou vir ons almal baie na in die hart is, 'n bekende Suid-Afrikaanse golfspeler, wêreldbekend. En ek wil hom graag net as 'n voorbeeld gebruik en alle ander professionele sportmense. Nou ek gesels eendag met 'n ou, toe sê hy vir my, weet jy, ja, ons het talent en ons het baie voorregte en geleenthede, maar ons oefen ook baie hard. Hulle oefen elke dag 'n hele paar ure en dan voor 'n wedstryd die oggend vroeg slaan hulle sommer 800 balle weg. Met ander woorde, as ons na hierdie vergelyking kan gaan kyk, dan wil ek graag sê het hulle talent? Ja. Maar oefen hulle nog steeds? Werk hulle daaraan? Ja. Nou so ook, ons ontvang die Heilige Gees se gawes en die voorreg om vreugde en vrede te kan beleef in die Here. Ons ontvang daai gawes van selfbeheersing en so voort, maar ons moet dit ook inoefen. Ons kan nie nou maar net gaan terugsit en sê ja, maar die Here het nou nie vir my hierdie gawe gegee om myself te beheer nie. Nee, die Here gee dit vir ons, maar ons moet dit ook inoefen. Dit is vir my baie belangrik om dit ook met julle te deel en daai bekende teks ook so te interpreteer. Spreuke 15 vers 1. Die mooi woorde, 'n sagte antwoord laat woede bedaar. 'N krenkende woord laat woede opvlam. En dit is soos wat jy petrol of vet op die vuur gooi. Ons moet vir die Here vra selfbeheersing dat ons onsself mooi inhou en die emosie bestuur sodat die ander persoon kan sien, maar ons wil graag in vrede hierdie saak verder bespreek, wat dit ook al is in die huwelik, gesin, by die werk en selfs op die pad, né? Dan baie belangrik, as ons gaan kyk na krenkende woorde wat Spreuke nou net van gepraat het, gedrag wat ander mense afbreek, dan sit ons met 'n geweldige probleem, want net een negatiewe woord, een negatiewe woord of gedagte oor jouself, het jy vier positiefes nodig net om gelyk te breek. So as jy een keer hoor ag jy's so sleg, moet jy vier keer hoor maar jy het ook hierdie vier goeie eienskappe en so voort. En dan as jy maar net gelyk, ons moet 6 positiewe boodskappe van onsself kry en vir onsself gee onder leiding van die Gees, ander mense wat ons opbou om daai een negatief na positief toe te swaai. So ons het regtig nodig selfbeheersing dat dit wat ons sê 'n seën sal wees vir ander mense en hulle opbou en nie afbreek en eintlik hulle vernietig nie. So kom ons lewe verstandig. Ons sal later terugkom na hierdie prentjie toe in die volgende finale episode. En kom ons dink, ons bid en ons dink voordat ons optree, voordat ons dinge sê en doen. So Filippense 4 vers 4 tot 7 sê dat ons in die Here moet bly wees, dat ons gedagtes en begeertes by hom moet uitstort en dan sal hy vir ons vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. En dan sê hy, ons moet spesifiek vers 8 tot 9 ons gedagtes rig op dit wat positief is en dit wat mooi en goed en reg en opwaardig is. So ons het 'n wil, nie net 'n verstand. Ons moet daai wil ook in beheer sit van ons denke en van ons emosies om dit dan te bestuur.
So sê die Here, dan sal hy vir ons sy vrede gee. Dit is so 'n mooi belofte daar in Filippense. God's peace, God se vrede. Dit wat Jesus gekom het om deur die Gees ook vir ons na te laat. Maar hy gesê het, hy los ons nie as weeskinders agter. Goed gaan. Seën. Thank you.